Môre graad 12s. Praat mense, ons het laas keer het ons begin met die gehalte hoofstuk. Ons het oor 'n paar konsepte kwaliteit aanwysers. Laas keer het ons die aanwysers gedoen by die algemene bestuurfunksie, by jou topbestuur, en ons het gepraat oor die produksiefunksie, hoe dit moet werk, dat dit die beste en die meest effectief gaan wees wanneer jy die product maak. So vandag gaan ons nou gaan en dan gaan ons nou die oorblywende 6 kwaliteit aanwysers bespreek. Ok, dit is al wat ons vandag gaan doen, want het is nogal een bykie werk en dan na het, as ons klaar is met dit, sal ons die volgende les dan aangaan met jou totale gehalte beheer. Right. Ok mense, as ons nou eerst begin by die aankoop funksie, gehalte aanwysers by die aankoop funksie. Onthou in die eerste plek, aankoop funksie is jou finansies, die kernrol, en die aankoop funksie en die produksie funksie werk ook nogal baie goed saam, of hulle is veronderstel om baie goed saam te werk, omdat die produksie funksie betyds en die regte gehalte insette moes moet kry om die produk te maak. Ok. Alright, so dit sê vir ons hierso, hulle koop grondstoffe op groot mate. Onthou, ons weet hierdie al klaar, al enige tyd as jy in groot mate koop, is jou prys per eenheid goedkoper. Ok, hulle moet seker maak dat hulle het betroubare verskaffers. Mense, as ons praat nou van wanneer die grondstoffe afgelever word, as ons praat van die prys, maar ook as ons dan praat van die gehalte. Jy moet goeie gehalte grondstoffe kry, sodat jou produk in die einde van 'n goeie gehalte kan wees. Plaas bestellings betyds en volg gereeld op om seker te maak wanneer jy dit gaan kry. Nou dit is 'n kern deel hiervan. Die aankoopfunksie en die produksiefunksie moet goed saamwerk sodat hulle albei kan weet wanneer moet daar bestellings geplaas word. En onthou, het help nie jou grondstoffe is klaar opgebruik en dan bestel mens eers nie. Want dan gaan jy anyway paar dae of hoe lang ook al gaan wag om die grondstoffe weer te kry. Dan gaan daar geen produksie kan plaasvind nie. So die bestelling moet gemaak word betyds sodat jy dit sal ontvang voordat jou grondstoffe dan klaar is. Jy gaan natuurlik ook 'n bietjie hê wat in jou fabriek gestoor word, maar mens sal ook nie soveel hê dat jy dit moet stoor en dan moet jy nog ekstra koste soos sekuriteit byvoorbeeld nog ook dan hê nie. Ok, so 'n mens moet betyds bestel sodat jy genoeg het om jou produkte te maak, genoeg het om jou ook dan te hou totdat die volgende lot dan by die fabriek aankom. Maar ook nie te veel hê dat jou bergingskoste te veel gaan wees nie. Ok. Alright. Effektiewe koördinasie tussen aankope en produksiedepartemente. Dis dit wat ons nou net gesê het. Vereiste hoeveelhede moet afgelewer word op die regte tyd en plek. Dit ook reeds daar gepraat. En implementeer en handhaaf voorraadbeheer stelsels. Sodat jy presies weet hoeveel van elke item het jy. En dan mense na dit kan jy gaan bepaal dan moet jy nog aankoop. Ok. Right, as ons nou aangaan, dis ons steeds by jou aankope funksie. Sê vir ons, jy sal handhaaf optimale voorraad vlakke, weerens, nie te veel nie, nie te min nie, dit moet so koste effektief en so goed as moontlik gehandhaaf word. Moniteer en rapporteer oor minimum voorraad vlakke. En as daar 'n tekort is, wanneer daar weer bestel moet word. Ok, so hier kom het nou in van doeltreffende gebruik van stoorplek. So mense, weer eens, dan moet produkte wees wat gestoor word, ja, maar het moet nie oormatig wees, dat het jou nog gaan kost nie, of miskien is het voorraad wat kan bederf of kan afgaan, so mens moet mooi kyk daarna. Betrek verskaffers in jou beplanning ontwerp, dit gaan oor dat hulle deel is van die gehalte proses, dat hulle weet wat se gehalte jy dan nodig het vir jou produk. En onthou natuurlik, hoe beter die gehalte van grondstof is, hoe meer gaan jy daarvoor betaal, maar weer is dan ook hoe beter is jou eind
produk. Verseker dat daar geen produksie onderbreking is nie, as gevolg van voorraad tekort nie. So dit is weer eens van die bestel van voorraad daarin inkom. Mense onthou dat, as ons nou kyk na byvoorbeeld massa produksie, as al duisende eenhede gemaak word, is dit ontsettend baie geld wat verlore gaan as die produksie gebreek word dan, as hulle moet stop en wag vir 'n sekere rede. Hoe beter jou verhouding is met jou verskaffer, hoe meer afslag kan 'n mens kry en hoe meer moeite sal daai verskaffer dan vir jou doen omdat jy al lank 'n goeie kliënt van hulle is. Byvoorbeeld jy kan vinniger jou voorraad kry. Klein voorbeeld. En dan 'n deeglike begrip van die verspreidingskanale. Dan mens moet gaan kyk wat is die beste en effektiefste manier om jou produkte te versprei. Vooral as ons nou ook kyk om het te kry van jou verskaffer af na jou toe in die fabriek en daar van jou af as het als nou klaar is na die kliënte toe. Wat se type verspreiding gaan die beste wees? Of jy dit nou gaan vervoer deur 'n land, skip, lug, byvoorbeeld, maar dan ook nou die spesifieke roetes wat gevolg word, sodat dit die vinnigste en die mees effektief kan wees. Okay. Dit is jou aankope. Nou is ons by die bemarkingsfunksie. Onthou, die hoofdeel van bemarking of die hoofdoel van bemarking is om mense te kry om die produk of diens te kom koop. Dit is so wat die besigheid wil geld maak. Dit is ons die hoofdoel wat ook. So dit sê vir ons eers verhoging van hulle markaandeel. Onthou, as jou bemarking goed is en kliënte kom koop jou produk, het jy 'n groter gedeelte van die marksegment. Wen kliënte deur hulle behoeftes te bevredig. Kyk wat wil hulle hê en gee dit dan net vir jou kliënte, sodat hulle heeltyd sal positief bly en aanhou by jou koop. Voldoening aan etiese reklame praktyke. Mense onthou dat wanneer daar 'n advertensie geplaas word, is daar etiese reëls en regulasies wat hulle moet volg. As ek 'n klein voorbeeld kan gee, jy mag nie 'n ander besigheid direk aanvat en hulle naam vat en dit deur die modder trek nie. Jy mag glad nie enige rassistiese eienskappe in jou bemarking nie. Daar is 'n klein voorbeeld. So moet 'n mens moet eties korrek nog steeds wees wanneer 'n mens adverteer. Identifiseer 'n mededingende voordeel. So kyk dan op wat kan jy fokus wanneer jy bemark, wat jou ander kompetisie wat hulle nie het nie. En onderskeidende produkte om meer kliënte te lok. Dis hoekom oor die algemeen is dit mos so dat 'n besigheid verkoop nie net een enkele produk nie. Hulle verkoop 'n hele reeks sodat hulle marksegment ook baie groter kan maak en meer mense kan kry om by hulle te kom. Soos ons nou aangaan met bemarking, deurlopende evaluering, so kyk jy heeltyd wat kan verbeter word en verbeter waar dit kan. Daar moet baie goed gekommunikeer word tussen, omdat ons nou praat van bemarking, gaan dit oor die kliënte, oor die mense wat die produk gebruik. Ons moet kan terugvoer kry om te weet wat is goed van die produk, wat is sleg, wat kan hulle verbeter. Dis ook 'n groot rede hoekom baie besighede terugvoer stelsels het. Of dit nou op 'n website is en of dit op sosiale media is waar mense kommentaar kan lewer oor die produk, dan sal die maatskappy of sekere mense wat binne is nou gaan kyk na daai stelsels en dan terugvoer kry van die kliënt af, maar dan ook weer eens terugvoer gee as hulle enige opmerkings het of sê dat hulle sal na hierdie gaan kyk. Gebruik prys tegnieke om die beste voordeel te kry, kom ons sê byvoorbeeld soos promosies. Bepaal enige gapings vir daai is in jou kliënte verwagtinge en die produk dan ook mense. So mense moet uiteindelik gaan kyk wat het jou verbruikers verwag om te kry uit die produk uit en het hulle dit dan ontvang ja of nee. Dis kom hulle daar sê dat jy moet kyk wat is die verwagtinge en die werklike ervarings. So het hulle gekry waarvoor hulle betaal het.
aanpassings en veranderings van produkte word dan gedoen of moet gedoen word gebaseer op jou kliënte se terugvoer en gebruik aggressiewe reklame veldtogte. Mense resent hoe 'n mens bemark, watse promosies gee jy om jou produk se naam te uit te kry sodat jy meer kliënte kan kry. Wat gaan jy doen om die markaandeel, jou marksegment groter te maak? Ok, so dit was nou aankope gewees en bemarking. Nou is ons by die finansiële funksie. Geld, geld, geld. En onthou, finansiële funksie en aankope, hulle werk nogal baie nou ook saam met mekaar. Ok, so dit sê ons hierso, verkry kapitaal uit die mees geskikte bron uit. Ok, so dit is nou waar mens jou geld gaan kry. Of het nou deur lenings is, of nou of jy aandele verkoop, maar waar kom die finansies vandaan? Onderhandel vir die beste rentekoers. Onthou mense, as jy geld leen, hoe beter jou rentekoers is, hoe laer gaan jou betaling wees oor die tydperk wat jy die lening voorgevat het. Ok, sal begrotings op, sodat jy precies weet hoeveel geld is daar of hoeveel geld begroot jy in elke departement, sodat jy dit nie oorskry nie. Jy moet altyd finansiële rekords hou van alles. En ook dan wanneer dit tyd kom vir jou belasting, laat jy daai rekords het en laat die mense effektief kan wees wanneer jy belasting dan doen. As mens byvoorbeeld nou kan geld terugeis. Ontleed jou winsgewendheid, net vir beteken wat kan die besigheid dan doen of waar kan hulle aan sny sodat hulle optimale geld kan maak. Okay? En belê jou surplusfondse om bronne van positiewe inkomste te skep. Mense onthou die ekstra fondse wat die besigheid het, dit lê nie net in die spaarrekening nie. Hulle het geld wat daarin is vir alledaagse bedrywighede, maar ekstra fondse word belê in verskillende plekke sodat hulle rente, dividende en so kan verdien om hulle kapitaal in die ou einde te verhoog. So in wat gaan jy daai ekstra bronne gaan belê? Kyk ons nog aan met hom. Implementeer finansiële beheermaatreëls. Mense, daar moet maatreëls wees. In enige besigheid is daar dokumente van as jy geld wil terugeis van die besigheid af, as jy geld nodig het wanneer jy moet aankope doen, is daar dokumentasie wat ingevul moet word sodat daar beheer is. Mense sal dit afteken sodat daar nie net enige persoon kan geld gebruik nie, maar dit moet deur sekere vlakke stappe gaan vir goedkeuring. Sal gereelde finansiële state op, finansiële inligting moet akkuraat wees, en dit sê ook ons hierso mense dat jy moet so goed as moontlik die finansiële hulpbronne bestuur en benut. Hierdie is een van die, as dit nie die belangrikste funksie is nie. Ons weet dat alles gaan oor geld, en enige besigheid se hoofdoel, oor die algemeen eintlik, is om geld te maak. Hulle wil 'n wins maak. So jou finansies moet optimaal gebruik word sodat jy die meeste kry uit die bronne wat jy het, uit die geld wat jy het. Maar jy wil ook nie byvoorbeeld nou die beste gehalte kry wat jy in die ou einde nie kan bekostig nie. So dit gaan oor die effektiewe gebruik van die geld wat jy het, tot die beste van die vermoë wat jy kan bekostig. As dit so sin maak. Ok, nou is ons by die openbare betrekkinge. Onthou mense, openbare betrekkinge gaan alles oor die beeld van die besigheid. Ok, so ek nou hierdie ene so kan bespreek, nou nie punts gewys nie. Ons weet dat hoe beter iemand se of 'n besigheid se beeld is, hoe meer verkope gaan hulle kry. Wat beteken hulle winsgewendheid gaan dadelik opgaan. So mense moet seker maak dat jou besigheid in 'n goeie lig gesien word. Hulle praat dan ook volgende van jou korporatiewe maatskaplike investering. Ons het ook al daaroor gesels. Onthou mense, dit gaan oor wat die besigheid vir die gemeenskap doen, ja, maar ook hoe die besigheid sy eie bedrywighede
doen. Terwyl hulle produkte maak, is hulle ekobewus, kyk hulle na die omgewing. Uit die winste wat hulle maak, is daar 'n gedeelte wat hulle spandeer om die gemeenskap op te bou. Al hierdie goeders dra by tot die gemeenskap, dra by tot die natuur, ja, maar dit dra definitief by tot die beeld van die besigheid, omdat hulle in 'n positiewe lig gesien word. Natuurlik dan, as hulle 'n goeie beeld het, dan kom jou goeie kwaliteit, jou goeie gehalte, kom ons saam met dit. As jy slegte gehalte produkte lewer, gaan jou beeld definitief nie goed wees nie. En dan praat hulle ook laaste van nakoming van wetgewing, soos jou swart ekonomiese bemagtiging, jou BEE vlakke, en wat hulle kan voldoen. Ons ook al selfs. Ok, jou admin. Mense, as jy admin funksie sien, weet jy dadelik, dit gaan oor data, en dit gaan oor inligting. Die insameling daarvan, die struktuurering daarvan, die stoor daarvan, en dan die heroproep daarvan. Alles, sodat jy soveel as moontlik inligting kan hê, of dit nou is oor jou finansies, of dit is oor jou kliënte, oor jou verkope, oor jou personeel, mens kan aangaan daarmee, maar die punt is dat is die insameling en die stoor en heroproep daarvan, en dit is hoekom die moderne tegnologie, nuwe admin stelsels wat gebruik word, verskriklik belangrik is, sodat dit so maklik as moontlik gemaak word om al hierdie inligting te stoor. Dit sê dan vir ons volgende ook, dat al die dokumentasie word netjies en ordelik op 'n veilige plek gehou. Dis maklik om dit te herroep, so om dit dan weer terug te kry mense, as mens vir sekere info gaan soek. En alles word gedokumenteer. En dis ietsie wat julle ook sal sien eendag, of dit nou is in die besigheidswêreld of in jou persoonlike hoedanigheid. Een mens dokumenteer alles. Jou paychecks, jou belastingrekords, enige aankope wat jy doen, mens wil al daai dokumente hê sodat jy bewys het van jou finansies. OK, mense dan, jou menslike hulpbron funksie. Ons weet dat die menslike hulpbron funksie gaan alles oor die interaksie tussen eintlik jou bestuur en dan jou werkers. En dit gaan oor om jou werkers gelukkig en regverdig dan te behandel. OK, dit sê vir ons ook aan daar volgende verseker regverdige en billike keringsproses. Dis mos nou as jy sal onthou in werwing, kering, wanneer jy nuwe mense in 'n sekere pos wil hê, waar gaan soek jy hulle en dan deur watse siftingsprosedures moet hulle gaan wat regverdig is sodat jy die beste moontlike mense kan kry. Wat is goeie vergoedingspakkette? Geld, salarisse, byvoordele. Goeie verhouding met werkers en 'n lae persentasie personeel omsit. Jy wil nie hê dat personeel gedurig in en uit jou besigheid moet uitgaan nie. OK, jy wil die mense vir so lank as moontlik hou sodat hulle ervaring kan opdoen by jou en dan by jou bly. OK, mense, dan nou. Hierdie is dan nou die laaste net klein nota en dit was nou ons aanwysers. As ons kyk by die aanwysers, daar was 'n hele paar gewees onder sekere van hulle. So werk ons steeds op die prinsip wanneer jy die teorie gaan leer, gaan half jy jou so 6 of 7 dan daar uit mense, want dit sal van toepassing wees veral met jou dubbelpunte. Onthou asseblief om die volledige sinne te gebruik. OK, so let wel, jy sal ook gevra word om te verduidelik of bespreek hoe hierdie gehalte van prestasie kan bydra tot die sukses of mislukking van elke funksie. So mense wat net vir ons sê is dat jy moet hierdie aanwysers kan beskryf en jy moet weet, OK, hierdie wat ons nou gedoen het kan bydra tot die sukses van die besigheid as dit goed gehandhaaf word. Of dan althans in 'n negatiewe lig van as die besigheid nie kyk na goeie gehalte as hulle aankope doen. As hulle verskaffers nie betroubaar is nie, dan kan dit lei na die mislukking toe. Kyk, as jy weet het hoe om dit te inkorporeer in 'n negatiewe lig vir as dit nodig is. Okay. Alraai mense, so volgende
Volgende keer sal ons aangaan met jou totale gehaltebeheer. En dan die aktiwiteit wat gaan oor hierdie hoofstuk, sal ons eers gee nadat die hoofstuk klaar is, want het is 'n lang aktiwiteit en daar is toch baie werk oor wat ons moet behandel voordat ek daai aktiwiteit gee. Okay. Right mense, baie dankie.